Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van Psalms en ons is hierdie week by les 7. En les 7 se opskrif is Tot aan die hemel reik u troue liefde. Ons geheue teksvers vir hierdie week vind ons in Psalm 57 vers 10 en vers 11. In die ou Afrikaanse Bybel lees dit soos volg: Ek wil u loof onder die volke, o Here. Psalm sing tot u eer onder die nasies, want u goedertierenheid is groot tot by die hemel, en u trou tot by die wolke. Ek lees weer, dis Psalm 57 vers 10 en vers 11. Ek wil u loof onder die volke, o Here. Psalm sing tot u eer onder die nasies, want u goedertierenheid is groot tot by die hemel, en u trou tot by die wolke. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir nog 'n geleentheid om die woord te bespreek, om die woord te studeer. Ons bid die Vader dat u asseblief ons sal seën in vandag se les en dat u u woord en u wil op ons harte sal skryf. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat jy saam so inskakel vir vandag se les. Ek wil net voor ons begin met vandag se les baie, baie dankie sê vir elkeen wat vir my gebid het. Ek voel regtig baie beter. En baie dankie ook vir al die e-mails en die SMS'e en die boodskappe van bemoediging. Dit beteken regtig baie vir my. Baie, baie dankie. Kom ons gaan na vandag se les toe. Sondag 11 Februarie, want vir ewig duur sy troue liefde. Nou, hierdie opskrif wat vir ewig duur sy troue liefde, is gebaseer op Psalm 57 en vers 11. In die Nuwe Afrikaanse Bybel, of althans in die 2020 vertaling, sê die geheue teksvers, Ek wil u dank onder die volke, my Heer, ek wil u besing onder die nasies, want groot tot aan die hemel reik u troue liefde, tot by die volke is u waarheid. Nou, hierdie u troue liefde, in die Afrikaans lees het, Ek wil u loof onder die volke, o Here, Psalm sing tot eer onder die nasies, want u goedertierenheid is groot tot by die hemele en u trou tot by die wolke. Hierdie goedertierenheid vind ons ook hierso in die Psalm 136, want u sal sien dat elke teksvers eindig hiermee, kyk vers 1, loof die Here, want hy is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. En hierdie woord goedertierenheid, ander vertaling sal genade of mercy gebruik. Die 2020 vertaling praat van u troue liefde. En dit is basies waarop hierdie sin speel. Die Here word geprys hierso vir sy goedertierenheid deur sy skepping en reg deur sy handeling met Israel se geskiedenis. En die Psalm toon dat God se ongelooflike krag en mag as ook grootsheid in sy troue liefde gegrondves is. Ons sien dat hy die enigste God is, volgens hierdie Psalm 136, dat hy die opperheerskappy het. Die Here het alles geskape, Deuteronomium 4 vers 19, en het in sy sterke hand, in sy uitgestrekte arm, soos wat ons lees in vers 12 van Psalm 136, wat verseker dat God se redding, sy mag, so doeltreffend is. In vers 23 van Psalm 136, lees ons dat hy is getrou aan sy verbond van genade. In Psalm 136 verse 23 tot 25 sluit af met die feit dat God se sorg universeel is, met ander woorde die ganse wêreld insluit. Sy troue liefde en goedertierenheid word nie net aan Israel geskenk nie, maar aan die ganse skepping. Die Psalm praat dus van die alomvattende aard van God se reddende genade en doen 'n beroep op die ganse mensdom om by Israel aan te sluit en te same die Here te loof. Nou gaan lees ook gerus Lukas 2 vers 10, Johannes 3 vers 16 en Handelinge 15 vers 17. Die vraag hier in die einde en dan gaan ek hierdie Psalm 136 lees. Let op die beeld van Jesus aan die kruis, stervende as 'n plaasvervanger vir ons sonde. Dink aan die groot waarheid wat in die sinsnede want vir ewig duur sy troue liefde, verwoord word. Hoe toon Golgotha hierdie groot waarheid
op 'n kragtige wyse. Kom ons lees hierdie prachtige psalm, Psalm 136. Loof die Here, want hy is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Loof die Here van die gode, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Loof die Here der Here, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Hy wat alleen groot wonders doen, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Want die hemele met verstand gemaak het, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Wat die aarde op die waters uitgespan het, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Wat die groot ligte gemaak het, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Die son om te heers oor die dag, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Die maan en die ster om te heers oor die nag, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Wat die Egiptenaars getref het in hulle eersgeborenes, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. En Israel onder hulle uitgelei het, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Met 'n sterk hand en met 'n uitgestrekte arm, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Want wat die Skelfsee in stukke gesny het, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. En Israel daar dwars deur laat gaan het, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. En Farao met sy leer in die Skelfsee gestort het, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Wat sy volk hierdie woestyn gelei het, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Wat groot konings verslaan het, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. En geweldige konings gedood het, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Sion, die koning van die Amorite, want sy goedertierenheid is in ewigheid. En Og, die koning van Basan, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. En hulle land as erfdeel gegee het, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. As erfdeel aan Israel sy knegt, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Wat aan ons vernedering, aan ons gedink het, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. En ons van ons teestanders losgeruk het, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Wat voedsel gee aan alle vlees, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Loof die God van die hemel, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie, baie dankie, dat ons kan weet deur u woord, deur u handelinge met u volk en u handelinge met ons, dat ons kan sien ook in die skepping, dat u troue liefde, u goedertierenheid is daar tot in ewigheid. Daarom, Here, is u die enigste een op wie ons kan hoop en vertrou. U is ons enigste redding. Dankie, Hemelse Vader, dat u troue liefde vir ons so groot is. Here, behoed en bewaar elkeen van ons vandag asseblief. Mag u troue liefde ons volg en ons weer morgenoggend veilig met mekaar bring. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel is vir vandag se les. Tot volgende keer. Godryke seën.